Silmarie het 'n video ook gestuur. So dit was eintlik glad nie die brief of ja, sy het oulike goedjies gestuur, maar ja, ek dink 'n mens het 'n idee van haar persoonlikheid gekry in haar video en ek dink dit was maar die hoofrede. En heel toevallig die dinge waarvan ek hou, soos wit sjokolade en daai tipe dinge. En dit was nie pakkie, maar die woorde bly tot vandag by my en dit was, en ek lees hom baie keer sy brief. Firstly, it wasn't you though, was it? It had to be pointed Yeah, out. my friend Kyle pulled out the letter for me actually. And he said, "Yeah, but you'd like this one." En ek het. Ek dink definitief van haar brief wat vir my meeste uitgestaan het, gesien sy kyk binnelander, so ek dink dis definitief wat vir my die meeste uitgestaan het. En ja, sy het 'n baie oulike fotootjie opgehad. Eerstens het sy 'n handgeskrewe brief gestuur. Nogal 'n mooi handskrif. Antjie Krog gedig. En daar foto's wat sy saamgestuur het. My gunsteling eienskap van Billy is dat hy regtig net is wie hy is, soos hy's unapologetically homself en ek like dit dat hy nie voorgee of ja, iemand anders probeer wees nie. Vir my is dat hy altyd hy sal nie net 100% gee nie, hy sal altyd 110% gee. Party dae as ek regtig waar bietjie mismoedig is of net bietjie lammerig is of so, dan is hy sprankelend en het my op en daar gat ons. So dis wonderlik van hom. Die gunsteling eienskap van Lenmarie is hoe gemaklik sy is. En ja, sy is 'n gemaklike mens. Sy lag vir my grappies wat nogal, dis nie altyd. Do I have a choice? Dis nie altyd so snaaks nie. Hy het die mooiste oë en hy praat met sy oë. Ja, sy is 'n baie omgee mens en sy is ook unapologetically haarself. Ja. Ja, ek sal nie sê sy is nie vol issues en vol nonsens nie. So ja, ek dink dit is definitief wat, ja, het sal seker later uitkom, maar ja, ek dink omdat sy 'n gemaklike mens ook is en dit is iets waarna ek op soek was en dit is vir my lekker. Ironies genoeg sy humor sin. En ja, sagtheid. Ja. Ja, as jy dit nie wegsteek nie. Ja. Okay, so van hom is dit sy geduld, ja, en sy diensbaarheid teenoor mense. Dit is my die mooiste van hom, ja, my gunsteling. En al is hy stil, hy is eintlik baie snaaks. It's never a dull moment. It's always fun.